Ons praat in die laatste 3 weke oor die wil van God. Ons praat oor die dinge wat die wêreld nie oor wil praat. Ons praat oor die dinge wat selfs die kerkwêreld nie meer oor wil praat. Ons praat oor die dinge wat bepalend is op jou ewigheid. Ons praat oor dit wat sal bepaal waar jy eendag die ewigheid sal spandeer. Kan ek net vra, glo jy nog in die hemel en die hel? Glo jy nog dat dit die 2 eindbestemmings is waar elke mens het sy kind van God al dan nie, dat dit 'n moontlike uitbestemming is vir elkeen van ons? Sal jy saam met my stem dat dit dan, as dit 'n moontlike uitbestemming is, dat dit krities belangrik is dat ons mekaar sal herinner en mekaar sal leer rondom die weg van die Here, sodat ons die sekerheid kan hê dat ons in die regte ewigheid opeindig? Ons praat oor die wil van God vir ons lewe. Ons praat oor die geestelike lewe van die kind van God, oor hoe begin ons lewe as kinders van die Here? Hoe vervolg ons lewe as kinders van die Here, en hoe moet ons lewe eindig as kinders van die Here? Ons het laasweek het ons gepraat oor die begin van die Christen lewe, en ons het gesê dat die Christen begin, of die begin van ons Christen lewe, is wedergeboorte. En dis nie 'n eenmalige aksie in jou lewe nie, nee, dit is 'n voorlopende proses. En ons het begin kyk na wat vereis die woord van die Here vir ons om waarlik weergebore te wees. Ons het gesien dat wanneer dit kom by die wil van God in ons lewe, dan gaan dit oor dinge wat ons moet doen. Dis nie dinge wat ons glo nie, dis nie dinge wat ons bedink nie of oor praat nie. As kinders van die Here word ons geroep om te doen. En wanneer ons begin as kinders van die Here, dan kom die woord van die Here en hy sê, as jy my kind wil wees, bekeer jou. En ons het gesê dat bekering is nie net iets wat ons bely nie, dis nie iets wat ons sê nie, dis nie eers net om jammer te voel nie. Bekering is in werklikheid om so jammer te wees dat jy dit nie weer sal doen nie. Bekering gaan juist daaroor dat ons aflê dit wat skeiding bring tussen ons en God. Bekering is iets wat ons doen. Het gepraat oor geloof en gesê geloof is ook nie sommer net iets wat 'n mens bedink nie of iets wat 'n mens bely nie. Hoe sal ek weet dat ek glo in God? Hoe sal God weet dat hy glo in my as jou lewe nie daarvan getuig nie? As jy nie iets doen om te bewys dat jy in God glo nie. Jakobus kom en hy sê geloof sonder die werke is dood. Wat hy in effek sê is dat die tipe geloof wat net met die mond gepaard gaan, kan niemand red nie. Wat noem julle my Here, Here, maar julle doen nie wat ek vir julle sê. Amen. Dis nie die woordes van die woord wat by God geregverdig word nie, maar die daders van die woord. So ons sien dat wanneer dit gaan oor die Christen lewe, dan gaan dit oor die doen van dit wat God wil. Nie net oor die praat of oor die belydenis nie, maar oor die doen. Nou vanmôre wil ons graag verder gaan. En laat my toe om net hierdie skrif vir u te lees in Matteus die 7de hoofstuk vers 13. Gaan in deur die nou poort. Breed is die poort. Wyd is die pad wat na die lewe lei, wat na die verderf lei, en daar is baie wat daardeur ingaan. Maar die poort is nou en die pad is smal wat na die lewe lei, en daar is min wat het vind. Vers 21, nie elkeen wat vir my sê Here, Here, sal ingaan in die koninkryk van die hemel nie,
maar hy wat die wil doen. Amen. Van my Vader wat in die hemel is. Hy wat die wil doen. Die derde punt, volgens die woord van die Here wat ons moet doen, om te begin met ons Christenlewe. Eerstens bekeer, tweedens glo, en nummer drie, jy moet gedoop word. Amen. Dit behels dat jy iemand sal kry wat jou sal doop, en dit behels dat jy genoeg water sal hê, diep genoeg om gedoop te word. Amen. Want die doop is een begrafenis. Amen. Dit is een gebeurlikheid. Ja. Laat ek sommer hierdie koei nou slag. Die doop is nie net een symbool van iets wat in jou leven gebeur het nie. Die doop in sigself is een gebeurtenis in jou leven. Amen. Misschien op hierdie punt net gauw vinnige getuienis van een Hells Angel wat krachtig tot bekering gekom het. Ons allemaal ken die Hells Angels. Julle wat so lief was om in die kroeg rond te loop in julle vroeger daar. Hierdie een Hells Angel het tot bekering gekom en soos ouder gewoonte meeste Hells Angels en die allemaal nie het, hulle hele lyf is vol tattoos. En hierdie Hells Angel komt tot bekering en hy wil hom laat doop. Maar hy het so baie tattoos, maar een van hierdie tattoo was die tattoo van een duivelkop hier op sy arm. En hy wil nie gedoop word met hierdie ding op sy arm nie. En hy gaat naar die dokter toe. Hy vraag, wat is my opties? Ek wil ontslaan raak van hierdie ding. Die dokter sê, jy het twee opties. Nummer 1, jy kan gaan vir laserbehandeling, maar dit gaan omtrent 3 maande vat, voordat alles weg sal wees, waarin jy moet kom vir sessie op sessie op sessie. Hy sê, wat is optie 2? Hy sê, optie 2 is, ons moet vel vat van 'n ander deel van jou lyf en het oorplant op daardie deel en dit so toemaak met vel. Hy sê, die eerste optie gaan baie tyd vat, die tweede optie gaan baie geld kos. En hierdie Hells Angel sê, wel, ek het nie tyd nie en ek het ook nie baie geld nie. So die een van die twee gaan vir my werk. En hierdie Hells Angel besluit, man, kom wat wil, ek laat my doop, met of sonder hierdie ding, maar ek moet gedoop word, soos in nou. En daardie dag, kom daardie besondere predikant, wat ek nou al leer ken het, deur sy leringe, en hy doop daardie dag, daardie Hells Angel. En toe hy hom doop en hom in die water onderdompel, en hy hom begrawe, en daar hy als angel daar die dag in die water uit opkom, raai wat, toe kom hy op, minus 1, tattoo. Toe kom hy op en die Here self was daar die tattoo van sy lyf af, het jy al ooit gehoor van water wat tattoos af was? Ek wil vir jou sê, dit was die enige water nie. Dit was doopwater. Dit was doopwater. Want jy sê, die doop is 'n wasgeleentheid. En nog, die doop is ook 'n begrafnisgeleentheid. Die doop is waar jy jou ou lewe tot siens roep en vaarwel waai. Dis juist waarvan ons lees in 1 Korintiërs 10 vers 1 en 2, toe Paulus gepraat het oor die uittog van die Israeliete uit Egypte deur die Rooi See, het hy juist daardeur probeer sê, dat wanneer jy laat doop, is dit soos om deur die Rooi See te trek, want voordat die Israeliete nie deur die Rooi See was nie, was hulle nog in die gebied van die vyand. En kon Farao en sy soldate nog hulle bereik. Maar nadat hulle deur die Rooi See getrek het, en al Farao se soldate verdrink het,
het hulle oorbeweeg van die lewe van slavernij, na die lewe wat uitsien, na die beloofde land, die land Kanaan. En die vijand het sy greep op die volk verloor. So die doop is een oorgangsgeleentheid van een lewe van slavernij, na een lewe van oorvloed, waar ons beweeg na die kade wat vir ons voorlê. Nou ek het baie wat ek graag wil sê oor die doop, maar omdat ons graag vandag net wil saamvat waar ons praai laatste drie weke, het ek besluit dat volgende week en die week daarna gaan ons focus net op die twee aspekte wat ons nou praat. So ek doen het eintlik maar net op sommenderwijs vanmorgen, maar moenie die volgende twee weke mis nie. Ek glo iets wonderliks gaan gebeur in die levens van die wat hier is. God is bezig om ons voor te berei vir die dag van die verskyning van sy seun. En ons moet seker maak dat alles in plek is. As die mense op vakantie gaan, ek weet, my vrou is ook so, jy stel een hele lysie op van alles wat gepak moet word en alles wat nodig is en maak seker die wiele is gepomp en daar is petrol in het. Jy maak seker jy is reg vir die reis. Mense, jou vakantiereis kan nie vergelyk met die reis wat vir ons voorlê. Vanneer die blauwe vlug sal skeer en die trompette sal blaas en ons op reis sal gaan saam met Jesus om vir ewig saam met hom te wees in sy hemelse woning. So ons moet gedoop word. Nommer 4, nadat jy gedoop is, moet jy die gawe van die Heilige Gees ontvang. Die gawe van die Heilige Gees. Ons lees in Handelinge 2, daar vanaf vers 36, nadat Petrus die eerste krachtige evangelie boodskap gebring het na Pinksterdag, sê hy, en die mense wat gehoor het, was diep in hulle harte getref, en hulle vra, wat moet ons doen om gered te word? Petrus se antwoord was, bekeer julle. Laat elkeen van julle gedoop word in die naam van Jesus Christus tot vergewing van sonde. En julle sal die gawe van die Heilige Gees ontvang. Hoor jy dit? Hy het geantwoord op die vraag, wat moet ons doen om gered te word? Julle sal dit ontvang. Kan ek vra, wie doen die ontvang werk? Ons moet ontvang. Bybel dink mense dat die Heilige Gees moet alles doen. Ek wil vir u sê, hy kan nie namens jou ontvang nie. Jy moet die ontvangwerk doen. Toe die Heilige Gees uitgestort was, sê dit, en die disippels het gepraat. Dis hulle wat gepraat het. Hulle het hulle mond oopgemaak en gespreek. En liewe vriende, jy sal nooit die volheid van die krag van die Heilige Gees ken, totdat jy dit begin gebruik nie. En wat ek daarby bedoel is, totdat jy ontvang dit wat hy vir jou wil gee nie. Die Heilige Gees doen nie die praatwerk nie, jy doen die praatwerk. Die Heilige Gees doen nie die profeteerwerk nie, jy doen die profeteerwerk. En daar wil ek sommer by hierdie punt vir u sê, wanneer die Heilige Gees oor jou kom, soos wat Lukas 24:49 vir ons sê, ons moet wag vir die belofte van die Vader, om op ons te kom. Wanneer hy op jou kom, om jou met krag toe te rus, liewe vriende, kan dit een verskillende manifestatie hê. Ja, oor die algemeen is dit gepaardgaande met een wonderlike hemelse taal wat die Here vir 'n mens gee. Somtijds in baie gevalle is dit een taal wat bestaan. Het jy geweet dat die Here praat meer as 1600 tale? Dis hoeveel tale daar op aarde is. Hy ken elke taal. En as hy besluit om vir een van die tale te gee, dan sit hy, kan hy dit doen, want hy ken die taal. Maar dis nie sonder uitsondering nie, want vooral wanneer die mens lees in Handelinge 19, sien ons dat mense het in tale gespreek en geprofeteer.
En ons het al in ons leven gesien waar sommige mensen met kracht toegerust was en dan begin hulle profeteer. Maar ons sal bietjie meer daarover gesels volgende week en die week daarna. Maar jy moet die gave van die Heilige Gees ontvang. Dis deel van jou wedergeboorte proces. En wanneer jy so vol word, wanneer het hier in jou binneste begin oorloop, weet al die blijdskap ervaar, want jy voel, man, dit borrel in my, want ek is so blij, en jy voel iets wil uitspring, en weet jy wat, ons het ook uitlaatkleppe, ne? Ne, ons het ook ons uitlaatkleppe, want ek weet die ou karre van daardie daar, weet as jy gaan petrol ingooi, die ou daar met die karre, wat hulle nog nie die stopknopje op die petrol pomp gehad het nie, dan gooi hulle maar tot die petrol uitloop, dan sê hulle, oké, nou is jou tank vol, maar dan moet jy as 'n overflow wees, vandag is daar nog een knopje wat hom afsit. Lieve vrienden, wanneer die gave van die Heilige Gees oor jou kom, die vervulling van die Heilige Gees oor jou kom, lieve vrienden, dan is daar een overflow. Weet jy waar sit dit? Wanneer daar vreugde en blijdskap oor jou lippe spoel. En dit kan verskillende vorme aanneem. Maar die belangrike is dat ons die gave van die Heilige Gees moet ontvang. Nou goed, ons gaan volgende week gaan ons daar weer verder praat. So, wat is die vier dinge? Wat moet gebeur? Ons moet ons bekeer, ons moet glo, ons moet gedoop word, en ons moet die gave van die Heilige Gees ontvang. En weet jy hoeveel kinders van die Here is daar, wat nie al vier hierdie dinge gedoen het nie, wat al jaren met die kerk saamkom, hulle het net drie gedoen, of net twee, of selfs net een. En weet jy wat gebeur dan? Dan sit jy jaren later met sulke mense, dan moet jy hulle beraad, daar moet bevryding plaasvind, daar moet hulp aangebied word, want die fondasie van hulle wedergeboorte is nie reg gelê nie. Maar in hierdie gemeente het ons onsself voorgeneem om seker te maak dat elke individu volkome toegerus sal wees vir elke dienswerk goed toegerus. Dat die fondasie reg gelê is. Hoe bou jy 'n huis as die fondasie wankelrig is, as daar van die elemente of materiaal of boustof afwesig is, so huis kan ons nie bly staan nie. So kom ons maak seker ons fondasiewerk is reg, sodat ons stevig daarop kan bou. Amen, want ons is nog die gebou van God, die akker van God is julle, né? Amen, ons is die lewende stene, in gebou, in die huis van God, volgens 1 Petrus 1. So kom ons maak seker. Goed, kom ons beweeg bietjie aan. Wanneer jou fondasie van jou Christenlewe reg gelê is, hoe vervolg ons ons Christenlewe? Nadat ons dan tot wedergeboorte gekom het, wil u raai, hoe gaan ons aan met ons Christenlewe deur te doen? Julle raak slim. Deur te doen. Wanneer ons gaan lees in Matteus 6 vanaf vers 9 tot 13, leer Jesus vir sy disippels hierdie gebed. Hy sê, wanneer julle bid, bid dan so: Onse Vader, wat in die hemel is, laat u naam geheilig word, laat u koninkryk kom, laat u wil geskied. Die fokus van die Christenlewe is om die wil van God te doen. Laat u wil geskied. En wanneer het kom by die wil van God, is daar twee aspekte wat ons in gedagte moet hou. Die eerste aspek is God se algemene wil. God se algemene wil is vir al sy kinders, vir almal wat weergebore is, en sy algemene wil is vir ons vervat in sy woord. Die Bybel is vol daarvan. Die tweede aspek is God se besondere wil, God se spesifieke wil, waar God se algemene wil in sy woord gevind word, en ons allemaal dit kan lees, en ons leven daar volgens inrig, is God se spesifieke wil, word aan jou geopenbaar, deur die leiding van die Heilige Gees. En dit is wat God vir jou, en vir jou, en vir jou in gedagte het, nie soseer vir die een langs jou nie. God se besondere wil. God se algemene wil gaan oor hoe God wil hê ons moet leef.
hoe God wil hê ons moet trou, hoe God wil hê ons met mense moet omgaan, hoe ons te werk moet gaan. God se algemene wil met betrekking tot ons leven is dat ons heilig sal leef. Laat ons in gerechtigheid sal wandel. Wanneer het kom by intimiteit, is God se algemene wil totale kuisheid buitenkant die huwelik. En totale getrouheid binnenkant die huwelik. Het is sy algemene wil vir almal. Wanneer het kom met die gebruik van ons geld, is daar een algemene wil vir God met betrekking tot die gebruik van jou geld, met betrekking tot jou tiendes en jou offers, en hoe jy by die, en hoe jy by die werk met jou geld moet omgaan. Daar is een algemene wil. So God se algemene wil gaan oor die hoe ons moet leef. God se besondere wil is watter werk ek moet doen, wie ek moet trou, moet ek trek, moet ek nie trek nie, waar moet ek gaan, God se besondere wil, wat hy aan ons bekend maak. Maar kan ek nou hier vir jy iets in liefde sê, en ek bedoel het met al die liefde maar, moet nie probeer, om God se specifieke wil, in jou leven te soek, as jy nie eens bereid is, om sy algemene wil, in jou leven te leef nie. Daar is te veel mense, hulle wil net die spesifieke wil hê. Hulle wil net weet wat God spesifiek vir my wil sê, waar hy my wil plaas, watter vrou hy, watter man hy vir my wil gee, net oor my en my en my, maar hulle stel nie belang in God se algemene wil vir hulle leven nie. God se eerste prioriteit is hoe jy leef. Hoe jy trou, hoe jy te werk gaan, nie so seer wie jy trou, en waar jy werk. Is jy met my? Amen. Dit maak sin, nie? So ons vervolg ons Christen lewe deur te doen, wat doen ons? Ons doen die wil van God. Dis hoe jy dit vervolg. Hoe eindig ons ons Christen lewe? Wel, ons Christen lewe word beëindig met twee afsprake. Twee afsprake wat nie een van ons in ons dagboek kan inskryf nie, want ons weet nie wanneer daar die dag is. Die eerste afspraak is die afspraak met die dood. En ons allemaal sal daar die afspraak moet nakom, mits die Here kom, voordat daar die dag plaasvind. Maar ons het die afspraak. Die tweede afspraak wat ons het, is een afspraak met die oordeelsdag. En dis een afspraak wat God in sy dagboek opgeskryf. Ons weet nie wanneer daar die dag sal wees nie. Maar ons sal allemaal teenwoordig wees. By daar die dag. Ons lees van daar die dag in Openbaring 20, daar vanaf vers 11. Waar elkeen geoordeel sal word volgens sy werke. Gaan lees dit self. Nou ons weet dat ongelowiges geoordeel sal word, nie waar nie? Waarvoor? Oh wel, terwyl julle nou vra, kom ons blaai. Kom ons kyk somme net een skrifie. Daar is so baie, maar ek dink een wat nou by my opkom is 1 Korintiërs 6. Waar hy sê, moenie dwaal nie. Geen oreerders, of afgodedienaars, of egbrekers, of wellustinge, of sodomiete, man wat met man lê, vrou wat met vrou lê, arsenokoitos, daar kry ek nou, die Griekse woord, die kom sommer so terug, arsenokoitos, man lying with man. Jy lees dat van in Leviticus 28 vir die wat wil weet. Of diewe, of gierigaards, of dronkaards, of kwaadsprekers, of rowers, sal die koninkryk van God beerwe nie. Amen. Dit is die prachtige woorde van vers 11. En dit was sommige van julle. Maar julle het julle laat afpas.
Julle is geheilig. Die Here sê, die mense wat daarin leefstyl leef, sal nie die koninkryk van God sien nie. Ek sê dit met groot hartseer. Want wat help dit, ons probeer mekaar paai op aarde, terwyl daar 'n ewigheid vir my voorlê. Ek wil nie dat enige iemand enige vinger na my toe moet wys en sê, hoe moet jy my nie vertel nie. Ek sal liever die waarheid praat en deur almal gehaat word, minstens weet ek jy die waarheid gepraat. Amen. As wat ek probeer om in guns by mense te wees, terwyl talle die ewigheid kan mis. So ons sien dat ongelowig is, daar is 'n lys. Ek gaan lees maar Galasiërs 5, daar is nog 'n lys. Daar is ander lyste ook in Timoteus, maar ek wil nie daarby ingaan nie. Maar, behalwe vir die ongelowig is, wil ek nou uitkom by waar ons 3 weke terug begin het. En dit is dat daar ook gelowiges sal wees. Want die koninkryk van God nie sal beërf nie. Weet jy wat? Hierdie week, het was my so hard, was my so moeilik met hierdie voorbereiding, want het breek my, want ek wil nie sien dat enige iemand die koninkryk van God mis nie. Ek self sidder. As ek daaraan dink, weet jy hoe kom? Weet jy hoe kom sidder ek? Want ek is ook 'n gelowige. Ek is ook 'n gelowige. En ek weet as 'n gelowige, kan ek ook potensieel die koninkryk mis, as ek nie volhard tot die einde toe nie. Paulus kom in 1 Korintiërs 9:27, hy sê, ek kastei my lichaam en maak dit dienstbaar, so dat terwyl ek vir ander preek, ek nie self verwerplik sal wees nie. Ek sidder daaroor. Wanneer mens lees in 2 Korintiërs 13:5, wat sê hy sê tot jouself, of jy nog in die geloof is, ondersoek jouself. Of jy nog Jesus in jou het, of jy nie ten minste verwerplik is nie. Hy sê ondersoek jouself. Wanneer laas het jy jouself bietjie geondersoek? So die Here is ernstig. Nou wat sê Jesus met betrekking tot hierdie saak? Wat is daar wat kinders van die Here doen of nie doen nie wat kan veroorsaak dat ons die ewigheid kan mis? En weet jy wat is interessant met betrekking tot Jesus se lering oor hierdie onderwerp? Veral in die laaste dae val sy fokus nie so seer op wat ons doen, wat ons nie veronderstel is om te doen nie, maar eerder op wat ons nie doen nie, wat ons veronderstel is om te doen. En ek wil u vat net so vir 'n oomblik na Matteus hoofstuk 25. Ons sien dat Jesus praat hier nie met ongelowiges nie, maar met gelowiges. Hy praat met sy eie disippels op die Olyfberg. Hy praat met sy volgelinge. Hy praat met sy vriende. Hy praat nie met die skares nie. Hy praat met sy disippels. En hy gee vir hulle 3 gelykenisse. Met betrekking tot die laaste dag. En ek wil vir u sê, jy kan my maar glo of nie. Ek ervaar dit in my binneste, ons is in die doodsnikke van die laaste tye van hierdie wêreld. En ek glo as daar ooit 'n tyd was wat Matteus 25 relevant was vir die kerk van die Here, is dit in die dag van vandag. Ons sien in Matteus 25, die Here gee 3 gelykenisse waar hy verwys na sy eie kinders. Hy sê in Matteus 25, dat in die laaste dae, in die eerste 14 verse, sal daar diegene wees wat uit olie uit gaan hardloop. Die 5 maagde, die 5 verstandige, 5 onverstandige maagde. Hy sê daar sal mense wees wat se olie gaan uit hardloop. Jy gaan nie genoeg olie hê, jou lamp gaan nie brandend wees by die koms van Jesus Christus. Dis 'n verskriklike ding om aan te dink. Liewe vriende, weet jy wat?
Dis hoekom ek persoonlik nog so hard stry. Ek stry nog steeds hard om in te gaan. Want hierdie olie verwys het na die Heilige Gees. Weet jy hoeveel versoekings is daar nog daar buite? Moenie dink omdat ek in hierdie gemeente preek dat ek immuun is teen versoekings nie. Nie een van ons nie. Nie een van ons is immuun daarteen nie. Ons word versoek, broer Jan, is dit waar? Ons word versoek. So nie een van ons is gevrywaar daarvan nie. Ons moet hard stry om in te gaan, sodat ons op die dag van die verskyning van Jesus nie sonder olie bevind sal word nie. Hy praat met jou en my. So dis die eerste waarskuwing. Jesus sê, daar sal mense wees wat die koninkryk gaan mis, omdat hulle nie vol olie is nie. Vol van die Heilige Gees. Kryk die vraag, as jy eerlik met jouself kan wees, en jy ondersoek jouself, jy toets jouself, is jy nog vol van die Heilige Gees en van krag? Sommige mense is so vol COVID, want as al wat oor praat, as hulle mond oopgaan, is het COVID, COVID, COVID. Jy hoor nie eens meer die Heilige Gees nie, jy hoor nie eens meer die grootwerke van God nie, al wat jy hoor is die ellende en die siekte en die epidemies, en al hierdie nonsens. Ek wil vir jy sê, word vol van die Heilige Gees in hierdie laaste dag, voordat Jesus kom, om sy kinders te kom haal. Amen. Die tweede waarskuwing vind ons in die tweede gelykenis wat Jesus vertel daar vanaf vers 14, waar hy sê dat in die laaste dae sal daar van sy kinders wees, wat hulle talente sal begrawe, en dit nie sal gebruik, tot eer en verheerliking van die koninkryk van God. Liewe vriende, die Here het vir almal van ons, minstens een talent gegee. En weet jy wat is so hard sê? Ek sien dit, dat in hierdie dag is daar mens wat hulle talente begrawe. In steede daarvan om dit te investeer in die kinders van die Here in, om die gemeente op te bou, om die koninkryk van God te bevorder, sien ek in hierdie laaste dag, ek sien dit letterlik gebeur, mense begrawe hulle talent. En hierdie COVID het 'n groot rol te speel daarin. Mense is nou bang om hulle talente te gebruik. Is dit nie amazing hoe die Here hierdie goed vooraf gesien het nie? Hy het gesê, pas op dat jy nie onder daai kategorie val nie. Dat jy die genade gawe wat ek vir jou gegee het, gaan begrawe. Omdat jy eerder die wil van die mens najaag in steede van my wil. Mense, as daar ooit 'n tyd is wat ons mekaar nodig het met betrekking tot die genadegawe wat God in elkeen van ons geplaas het, is dit nou. Ons moet mekaar bedien, ons moet mekaar seën met die gawes wat God vir elkeen van ons gegee het, veral in hierdie tyd wat ons nou leef. Nou is die tyd. Moenie nou gaan wegkruip nie. Moenie nou jouself skaars hou nie. Moenie nou jouself gaan wegsteek nie. Nou is die uur waar ons mekaar moet bedien met die genadegawes van God. En wat sê die woord van die Here van die een wat die een talent gader begrawe het? Hy het gesê hy was uitgewerp. 25 vers 30, Matteus 25 vers 30, hy was uitgewerp tot in die buitenste duisternis. Verskriklik. Die derde gelykenis gaan oor die skape en die bokke. En hy praat van diegene wat nie in die laaste dae omsien na die behoeftes van sy medebroers en susters. God vir hierdie gemeente, wat hier is waar omgee, hierdie gemeente,
Dit kan ek daarom sê. Maar ek ken nie elkeen van hier en ek ken ook nie vir my nie. Maar ek wil vir u sê, dat daar mense is, wat in die laaste dae alles net vir hulle self hou. Hulle sien nie om na die belang van diegene rondom hulle nie. Hierdie skape en bokke verwys na mense. En die skape verwys hy na in 25 vers 41 as geseëndes van die Vader. Getroue diensknegte. En hy sê die skape is die wat die belange van sy medemens op sy hart dra. En die bokke is die wat nie belang het in sy broer en suster rondom hom. En die Here sê, sulkes sal nie die koninkryk van God berf. Kan jy dit sien? Hy praat met kinders van die Here. So dis hierdie drie dinge. Hy sê, pas op dat jou lamp nie sonder olie is nie. Pas op dat jy nie jou talente begrawe nie. En pas op dat jy nalaat om te sien na die behoeftes van jou medemens in die laaste dag. En is dit nie die drie areas waar die vijand ons toets nie? Waar die vijand ons aanval nie? Wie kan getuig daarvan? Yes. Dis waar ons getoets word. En dis waar baie faal. Ek moet aanbeweeg. My tyd hardloop stellig uit. So ons sien dat die Here is baie spesifiek. Wanneer hy kom by hierdie feit dat daar geene is wat die koninkryk van God nie sal beerwe nie. Maar hulle deel sal wees saam met die duivel en sy engele in die poel van vuur. Dis hartseer, maar as mense wat die hel gaan beerwe, nie omdat hulle so seer gedoen het wat hulle nie moes doen nie, maar juist omdat hulle nie gedoen het wat hulle moes doen nie. Het is een ontnuchterende gedachte, is dit? Ek eindig vanmorgen hierdie drie weke gedachte met waar ek begin het. Daar is twee eindbestemmings. Misschien mag jy vanmorgen sê, wel, ek is gered 20 jaar gelede. En die Here my siel gered. En ek is veilig. Moet nie so seker wees. Moet nie so selfversekerd wees. Daar is meer as 80 skrifte net in die Nuwe Testament waar die Here vir ons waarsku om nie te verloor dit wat ons verkry het in Christus Jesus. Meer as 80 waarskuwings. You can lose what you receive. Laat my toe om net een te noem. Ek kan baie noem. Maar Johannes 15 vers 4 en 5 sê, bly in my. Bly in my. So dat jy vrug kan dra. As jy in hom bly, sal jy vrug dra. Maar as jy nie in hom bly nie, sal die vrug verdroog. Die lood sal verdroog, jy sal geen vrug dra nie. En jy sal afgesny word. En jy sal weggegooi word om verbrand te word. Wat die Here eintlik vir ons sê, hy sê, hy is die wynstok. En die lewe is in die wynstok. En solank as wat ek en jy in hom bly, het jy deel aan die lewe wat in die wynstok is. Dan kan jy sing, blessed assurance, Jesus is mine. Solank as wat jy in hom bly. Want jy sien, daar is geen lewe in 'n lood nie. Die lewe is in die wynstok. Die ewige lewe is in die wynstok. Bly in die wynstok. Van die oomblik as jy een kant, as jy afgesny word, as jy jouself een kant sit, breek jy jouself weg van die lewe wat daar in Christus is. En die vrug verdroog.
Jy sê maar Johannes 3 vers 16 sê, so lief het God die wereld gehad, dat elkie wat in hom glo, nie verlore sal gaan nie, maar die ewig lewe sal hê. Gaan lees hom reg. For God so loved the world, that those who goes on believing, shall not perish, but will go on having everlasting life. Present continuous tense. Dis nie net ek het geglo eenmaal 20 jaar terug nie, jy moet aanhou glo. En solank as wat jy aanhou glo, sal jy aanhou om die ewige lewe te hê. Maak perfekte sin. Die loot in die wynstok. Solank as wat jy in hom bly. Amen. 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 So liewe vriende, wat ons doen en wat ons nie doen nie, is bepalend op die ewigheid. Wat ons doen en wat ons nie doen nie. As jy nie in hom bly nie, sal jy verdroog. En die Here sê, sulke lewens word uitgewerp. They are cast out. Hulle word weggegooi. Julle weet mos as 'n mens iets weggooi, 'n tyre wat gebars het, wat jy nie kan herstel nie. Wat maak jy? Jy gooi hom weg. Of 'n ou plastiek bottel. Jy gooi dit weg. Hoekom gooi ek dit weg? Want dit het geen doel meer nie. Dit het sy waarde verloor. En die Here sê, eendag sal daar 'n dag kom waar daar dierbare mense is wat God gemaak het vir 'n spesifieke doel, om hom te verheerlik, om soos hy te wees, om sy beelddraers te wees, maar hulle het dit verwerp. En die Here sê, daar sal 'n dag kom wat ek sal uitwerp dit wat waardeloos geword het. Dit wat nie meer nut het nie. Ek weet nie van u nie, maar ek wil nie een van daai wees nie. Ek wil nie een van daai wees nie. Ek wil hê dat die Here vir my sal sê, kom so, kom in die vreugde van jou Here, goeie en getroue dienskneg. Oor min was jy getrou, oor veel sal ek jou aanstel. En liewe vriende, ek wil jou aanmoedig vanmôre. Ons weet die hel is 'n werklikheid. En ons weet dat die hel is nie oorspronklik gemaak vir mense nie, dis gemaak vir die duivel en sy engele, maar die woord van die Here sê dat daar sal gelowiges wees wat se plek onder die ongelowiges sal wees, ook in die hel, en dis ons verantwoordelikheid, hoor my vanmôre, as Bergsee Pinkster gemeente, om soveel as moontlik mense te waarsku. Om vir mense die volle evangelie te gee. Nie 'n halwe evangelie nie, nie 'n afgebakende evangelie nie, nie 'n valse evangelie nie, maar die ware evangelie wat in staat is om jou siel te red, dat ons die volle evangelie sal gee, dat ons vir mense sal vertel hoe om gered te word, hoe om gered te bly en hoe om eendag gered te wees. Want jy sien, redding is 'n proses. Broer en suster, eendag Vader ons vir hom sal wees en ek sy aangesig sal kyk en ons hom sal sien van aangesig tot aangesig. Weet jy wat sal dan gebeur? Dan sal ander na ons kyk en weet jy wat sal hulle sien? Hulle sal geen verskil sien. Want dan sal ons soos hy wees. Vader, ons hom sien van aangesig tot aangesig. And oh, what a day that will be. When my Jesus I shall see, hallelujah, when I look upon his face and I see amazing grace. When I take him by his hand and he leads me to the promised land. What a day, glorious day, that will be. Ek weet nie van enige man, my beker loop oor op hierdie oomblik, want ek sien uit na daardie dag, wat ek verenig sal word met my Skepper en my Verlosser, Jesus Christus. En ek wil dit nie mis, soos hulle het sê, en veral die tee in China. Nee, China het baie tee, maar ek gaan dit nie mis nie. I want to be with my Jesus. Ek kan nie wag vir die dag, want ek kom so in die oë sal kyk, Johan. Kan jy jouself indink?
daar die Jesus wat voor jou gekruisig was, wat voor jou gebloei het, wanneer ons om so in die oog gaan kyk, en hy sal sê, kom my seun, kom in die vreugde van die Here. Oh, halleluja, nou wil ek vir die sê, die ou ligte verdrukkingkie, hierdie ou bietjie offers wat ons moet maak hier op aarde, hierdie ou goedjies wat ons moet aflê, daai goedjies wat ons maar van ons slaap moet raak, daar die ou gewoontekies, daar die ou meertjie, maar dis nie moeite werd om daaraan te werk en ons slaap te raak daarvan, want dis niks in vergelijking met die alles oortreffende gewig van heerlikheid, wat vir ons voorlê. Amen, kom ons staan, kom ons staan. Daar is een ou lied wat sê, ons sal werk vir Jesus, wel die skaries daal, arbei vir die meester, tot hy ons kom haal. Liewe vriende, die woord het van die Here het gesê, dat die oes is ryp en die arbeiders is min. Het jy geweet, daar is min wat bereid is om te werk? Daar is van die wat lyk of hulle werk, maar hulle is bezig om te speel. Of hulle gaan werk, maar hulle gaan werk met stomp voorwerpe. Of hulle gaan werk met voorwerpe wat God nie voorgeskryf het. Dan lyk het ons daar een oes in kom, maar dis een misoes. Die Here soek ware arbeiders, wat in sy oes sal ingaan, en in hierdie dag die gerwe sal inbring. Ek moet daar een oudekie, al die gerwe in, dan bring ons met blydskap, al die gerwe in. Ek het sien, Here was hier op sonnaskool nie, nee. Liewe vriende, die Here is op soek na man en vrouwe, wat dienstbaar sal wees, wie sal ek stuur? En wie sal gaan? Broer en sister, ek staan vanmorgen voor u, nie as iemand anders as u nie, ek is een van julle. Ek is mens net soos julle. Ek word honger net soos julle, ek word versoek net soos julle. Maar broer en sister, ek het 'n commitment gemaak in my persoonlijke lewe, dat ek diensbaar vir die Here wil wees. En in daar die proces van diensbaarheid gesê, Here, sny ook alles uit my lewe uit, wat u nie sal verheerlik nie. Laat niemand na my kan kyk, en God kan beskuldig nie, maar dat hulle na my sal kyk, en God kan verheerlik, na gelang van die goeie werke, wat hulle in my sien. Want ons is die sout van die aarde, en ons is die lig van die wêreld, volgens Matteus 5, sodat hulle julle goeie werke kan sien. Daar moet iets is wat mense kan sien. En ek wonder, is daar nog 5 mense wat vanmorgen in hierdie vertrek is, wat sê, ek is bereid om af te lê alles wat nie God verheerlik nie, en in dieselfde proces my toe te wy vir dienswerk waartoe God my geroep het. Het ons 5 mense hier vanmorgen, dan wil ek vir u sê, ons kan 'n magtige werk vir God doen in hierdie Korinsbaai. Wie wil vir God een groot werk doen? Wie wil deel wees van so'n lichaam wat vir God een groot werk doen? Amen. Ek sien die koppe knik. Ek sien die koppe knik. Vader, ek staan vanmorgen voor u as 'n volgeling van Jesus Christus. Vanmorgen is hier broers en susters wat voor my staan, wat sê ek hoor die woord van die Here, maar ek wil nie net hoor nie, ek wil doen dit wat die woord van die Here vir my vra om te doen. En soos wat hulle vanmorgen met hulle mond bely, dat hulle die wil van God wil doen, vra ek nou in Jesus naam, dat die elke man, elke vrou, seun en dogter, wat ergens met u neem, meen, nou by die hand sal neem, en dat die elke een nou sal toerus met krag, krag om nee te sê vir sonde, en krag om ja te sê vir dienswerk, soos wat God hulle roep. Ek bid het nou in Jesus naam. En ek vra nou, Here, dat u elke een sy gedagte sal bevrug, dat hulle so attent sal wees, dat hulle so bewus sal wees van die wil van God in hulle lewe, en hulle doen en late, dat wanneer hulle by hierdie deur uitstap, Here, dat hulle eerste prioriteit sal wees, wat is God se wil vir my? Waar wil die Here hê moet ek gaan? Wat wil hy hê moet ek doen? Hoe wil hy hê moet ek te werk gaan? En Here, dat ons sit en ons opstaan, ons lê en ons uitgaan, gecontroleer sal wees, deur die wil van God, wat ons in sy woord vir ons vind. Ek bid dit in Jesus naam. Maar o Heilige Gees, ons kan dit nie doen sonder die krag nie. Ons het nie nodig. In myself kan ek niks doen nie.
Want dis God wat in my werk, om te wil en te werk, na sy welbehaal, wat het ek om te gee, o Heere, daarom vraag ek, o Heilige Gees, U wat ons toerus met kracht, zodat ons met groot kracht kan uitgaan, en met vrymoedigheid die woord van God kan spreek. Heilige Gees, ek vraag nou, vir elkeen wat nou honger en dorst na meer van U, dat U nou sal kom, ontvang vanmorgen. Ontvang vanmorgen. Dienskneg van die Here. Ontvang vanmorgen die nodige toerusting om te gaan doen wat die Here jou stuur om te doen. Ontvang nou die kracht van die Heilige Gees. Ontvang dit. Die laaste dag sal julle drome droom, gesigte sien, profeteer, met nuwe tale sal julle spreek, duivels sal julle uitdryf, slange en skerpioene sal julle opneem. As jy iets doodliks drink, sal het jylle geen kwaad doen nie. Ek stuur jylle, soos skape onder die wolwe, gaan in die kracht van die Here. Gaan, druif duivels uit, maak siekes gezond, wek dooies op, verniet het jylle dit ontvang, en verniet moet jylle dit gee. Gaan, gaan, gaan in die kracht van die Here. Dank je Heilige Gees. Dank je Heilige Gees, toe die kracht op my neerdaal. Laat het Pinkster wees vanmorgen in elke hart. In Jezus naam.